Almal, so lekker om weer saam met julle te wees. Ons praat oor die kruisiging en wat Jesus vir ons gedoen het aan die kruis. En pastoor Andries het Sondag vir ons 'n storieetjie vertel van iemand wat 'n eksamen moet gaan aflê. En toe hy daar kom, en dit was 'n baie moeilike eksamen. Almal het geleer en almal was bekommerd oor die eksamen. En toe hulle daar kom en die vraestelle kry, en die eerste ou begin kyk, toe sien hy maar al die vrae is ingevul en hulle steek sy hand op en hy vra, maar het ek nie die antwoordblad hierso nie. En die lektor wat vir hulle die vraestel gegee het, sê, alles is al reeds vir jou gedoen. Dis die prys is al reeds vir jou betaal. As jy dit kan verstaan, dat Jesus alles al reeds vir jou gedoen het, dat die prys ten volle betaal is, dat jy hoef niks te doen nie, maar hy het alles reeds gedoen. As daar nie wonderwerke of iets in jou lewe is wat jy jou vinger kan opsit nie, dan is die belangrikste dat jy kan weet, hy het vir jou gesterf. Ons kyk so na baie dinge en sê, maar ek wil iets sien om my, ek wil iets beleef. Maar ons kyk nie altyd terug na die kruis toe, dat Jesus aan die kruis vir ons gesterf het. Hy het die volle prys betaal. En ek lees vir ons uit Jesaja 53 vers 10. Ek lees net die eerste gedeelte. Maar dit het die Here behaag om hom te verbrysel. Hy het hom krank gemaak. So God het Jesus aarde toe gestuur sodat ons vandag kan lewe. En hy het nie net gesterf nie, hy het ook opgestaan. En hy het ook opgestaan en opgevaar hemel toe en ook die Heilige Gees vir ons gestuur. Kom ons wees in oorwinning. Kom ons wees bly dis wat Jesus vir ons gedoen het. Kom ons verheug onsself daarin vir die prys wat hy vir ons betaal het. Kom ons bid saam. Here Jesus, help ons laat ons sal besef die prys wat U betaal het. En U het alreeds alles vir ons gedoen. Ons hoef niks te doen nie, maar U het alreeds die volle prys betaal. Help ons laat ons dit vandag sal besef. Ek vra dit in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê.